Ja, genoem het nie. Die kompaksie en die goeders wat ons gehad het op van die blokke se bankies het aansienlik verbeter en is regtig los. Groeikrag en so aan in die blokke kan 'n man sien dat dit meer eenvormig is en wat lei tot beter kwaliteit druiwe natuurlik. Ons het menige grondkundiges gehad wat vir ons gesê het die grondgesondheid is regtig uitstekend en baie goed. En een van die bydraende faktore is definitief die Humefert se BlackGold. Ja. Ons het aanvanklik, as ek reg onthou, so 3 blokkies gedoen waarvan 2 van die blokkies redelik kompaksie op die bankies gehad het en ons het dit vir so 3 jaar gedoen en toe baie goeie verbetering gesien. Jy weet, daai kompaksie het eintlik heeltemal amper verdwyn op die bankies. Sonder dat ons enigiets anders doen as maar net jy weet, die biologie stimuleer op die bankies. En toe na die 3 jaar wat ons die resultate gesien het, het ons die hele plaas oorgeskakel na die biologiese kunsmiste. Dit is altyd moeilik om die goed te kwantifiseer, maar ek sou wou dink dat dit tog wel, jy weet, in terme van geurprofiele 'n positiewe effek op die druiwe het. Ons pluk al ons druiwe, jy weet, op smaak en ek glo, jy weet, dat as jy saam met die natuur werk, natuurlike produkte gebruik, jy definitief meer van jou, as ek die Franse woord terroir mag gebruik, kan, jy weet, express en jy tel meer van jou terroir dan jou druiwe op as wat jy bloot chemie op jou grond doen.